Hallo jullie, ik sta nu hier in die Bosjes kapel, hier op Bosjes, nou is het gauw aangesluit hier, en dat is maar zo'n kerkje. Ik was maar gauw video. Wees rustig, ons praat hier een beetje over vrouwen, wat hoop kry in die Heere Jesus Christus, is nou terug bij jullie. Daar is weer terug. Veel gezien ons is in die Bosjes kapel, sal ek vir julle foto's stuur, ons staan stille, maar ek sien nog nie sekuriteit nie, maar ons is hier. En ons was 'n kerk. Kom ons hou gou so kort stukkie oor die woord, ons praat so 'n bietjie daaroor. Steeds besig met vroue, vroue wat glo die Here Jesus het vroue kon verlos in die nuwe Testament. Ou Testament het dan begin sê gehad nie. Baie wette in die Ou Testament word hulle vasgehou. In die Nuwe Testament kon verlos die Here Jesus Christus op 'n wonderlike manier. Was hierdie vrou gewees, sy was siek, sy het 'n bloedvloeiing gelei, sy kon nie gesond word nie. Alle geld sê die Bybel ons aan dokters uitgegee, niemand het raad vir haar nie. Sy is alleen. Sy kan nie teepartytjies toe gaan nie, sy kan nie 'n man hê nie, sy kan nie by familie kom nie. Sy is totaal afgesonder, soos voorgeskryf in die wette van die Ou Testament. En dan kom sy by die Here Jesus Christus uit en sy breek al die reëls. Gaan tussen die skare deur en sy sê as ek maar net aan sy kleed kan raak. En dan raak sy aan sy kleed en Jesus voel onmiddellik hoe krag vanaf uitgegaan het. Niemand het dit aan hom genoem nie behalwe hierdie vrou. Want sy was soekend en daar was in haar hart hierdie begeerte om net aan sy kleed te kon raak. Daar lees ons dan ook daar in Lukas 8 vers 47 tot 48 sê die Bybel dat toe die vrou sien, hy weet, dit is sy, het sy van angs gebewe en voor hom neergeval. Daar voor al die mense vertel sy hom toe, waarom sy aan hom geraak het, en hoe sy onmiddellik gesond geword het. Toe sy, dogter, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Is dit nie wonderlike woorde nie? In haar geloof, as ek net aan sy kleed kon raak, het sy soveel geloof in hom gehad, hy sal haar kon genees. Word sy verlos. Dikwels ervaar ons dit so, dikwels is daar vroue wat daar in my kantoor kom en sê hulle kry bitter swaar oor dinge wat met hulle gebeur het, dinge wat vir hulle moeilik is, dinge waar hulle swaar kry. En dan moet hulle die Here Jesus Christus, ek het al gesien hoe gaan die lig in vroue se oë aan, as hulle ontdek maar die Here het hulle regtig lief. Maak nie saak of almal hulle verwerp nie, die Here Jesus het hulle lief. Dan ervaar hulle die wonderlike geneesing, die geestelike en soms dikwels die fisiese geneesing deur die genade van God. En die Here Jesus gebruik 'n mooi woord, hy sê sy geloof. Hy gee aan hierdie vrou dieselfde eer as wat aan Abraham gegee word. Abraham se geloofsvader, hy sê jou geloof het jou gered. Dis 'n wonderwerk in sigself om te glo in die Here Jesus Christus. Ek dink vandag vir jou is as ons kyk na die skrif, leer om daar by die voete van die Here Jesus te kniel en vra die Here om vir jou te laat glo. Mag sy geloof en sy liefde jou vul, dat hierdie klein dingetjies wat vir ons lyk so siek is, dat sy verdwyn, net omdat ons aan sy kleed kan raak en by hom kan wees. Geniet die kosbare teenwoordigheid van die Here. Al die Here seën vir al die dames wat nou luister na hierdie video. Kom ons bid net saam. En Here, sodra ek elke dame wat luister na hierdie video terwyl ons fokus op dames en hoe hulle kon verlos het en bevry het en aan hulle plek gegee het in samelewing en met eer gevul het. Dank ek die Here, hierdie vrou het so geloof gehad het dat u dit raak sien toe sê, u dit is die geloof wat jou gered het. Wat 'n wonderlike getuienis vir die dame. Seën asseblief aan al die dames wat luister ook Here, ons weet daar is so baie leuns wat na ons toe kom deur die versoeker. Maar mag dit wees Here dat in hierdie dag geloof sal kom bevestig in elke vrou wat hier luister. In hierdie oomblik Here dat u hulle sal genees of dit 'n geestelike ervaring of fisiese ervaring is, nou in hierdie oomblik
om hulle geloof in hulle hart is. Asseblief, Here, kom ons ongeloof te hulp en kom raak ons aan en help ons om oorwinnaars te wees saam met hierdie dames. Amen. Here, seën vir jou, weet dat hy is baie, baie lief vir jou en hy wil jou help. Hy wil jou gezond maak, hy wil jou oplig, hy wil jou weer met eer kom beklee, soos wat het moet wees. Jy het nie nodig om in die hoekie te gaan wegkruip, van ander mense afgesonder te wees. Here, kom verlos jou, en mag ek jou seën. Al die oumas, en die maas, en die eggenotes, al die jong meisies, die kinders, mag die Here ons vrouwen kom beskerm in hierdie tyd. Met die wonderlike gewete, Jesus het ook gekom om vrouwen te bevry in die Nuwe Testament. Wees lief vir die Here, want hy is ons lief vir ons, nee. Mag die Here jou seën, mag jy veilig wees, mag jy sy vrede en oorwinning smaak. Mag jy vir jou seën tot ons volgende week, soos die Here wil mekaar weer gaan sien. Wees, soos ek gesê het, lief vir die Here. Tot ziens.